Ek wil niemand uitsonder nie, maar ek dink Agriculture.Golf kan wraggies 'n ander klap kry vir hierdie aangeleentheid. En daarmee saam ons borge, ek wil weer eens nie iemand uitsonder nie. Weer eens baie dankie. Dankie vir ook vir die betrokkenheid. Ons opleiding behels gespesialiseerde opleiding. Dit is mense wat geakkrediteer is om die opleiding te bied. Kom ons gaan volgende jaar groter as wat ons hierdie jaar gegaan het. Baie dankie. Welkom hier by hierdie Agriculture.Golf Boeredag en Golfdag. Vierde jaar wat hierdie geleentheid aangebied word en hierdie is vir die boere van die Vrystaat tot voordeel van almal ook waaroor hierdie dag aangebied word, want hierdie dag alles word so teruggeploeg weer in landbou en in veiligheid. Baie dankie julle dat julle dit die dag meegemaak het. Dit is absoluut fantasties. Dit is nou al die vierde jaar van Agriculture.Golf en ek dink dit verdien 'n handeklap. Ek wil baie dankie sê vir die borge. Dit is absoluut fantasties wat julle beteken vir ons. Ons wil 'n spesiale dank aan Charlene Barnard stuur van Keis. Ja, met Keis. En dat is ons hoofborg en baie dankie vir julle waardevolle ondersteuning deur al die jare en julle betrokkenheid met die reëlings vir vandag. Dan ook 'n groot dank aan Van Sel Botha van Kern Beef. Dan wil ons ook net dankie sê van my kant af en van almal se kant af Ignatius van Niekerk. Baie dankie. Baie dankie aan Opelensha wat so mooi na my kyk, wat so mooi na ons kyk. Is 'n wonderlike maatskappy, so check hulle uit. Hulle is fantasties. Johan Goeter vir die reëlings van die Boeredag en die landbou onderhoude op die radio. Baie dankie. Dankie ook aan Marinus van Enslins Auditeure vir die hantering van die finansies. Baie belangrik. En dan laastens 'n groot dank in hoofletters aan Tianka de Waal. Die gom wat alles bymekaar hou en sorg dat die golf en boeredag seepglad verloop.